Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wat sê jy vir jouself wanneer jy bekommerd en bang is? Voed jy jouself met leuns en wanhoop? My lewe is verby as ek nie hierdie werk kry nie. Alles hang nou net van my af. Ek kan nie glo dat God dit toelaat nie. Hoe kan ek nog so aangaan? Of troos jouself met die waarheid. Ek hoef nie bang te wees nie, want God is met my. Hy is my hulp en my redding. So wat het jy die laaste tyd vir jouself gesê? Is jou gedagtes in lyn met God se woord? Pas jou gedagtes by wie jy is in Christus en by wat God van jou sê? Ons kan nie beheer wat ander vir ons sê nie, maar ons kan beheer wat ons vir onsself sê. Maak dus seker jy vertel vir jouself die waarheid. As jy eensaam is, herinner jouself daaraan dat God met jou is. As jy angstig is, herinner jouself daaraan dat God groter is as enige iets wat jy ooit in die gesig kan staan. Voed jou hart met die waarheid van God se woord en maak seker jy verruil nie die waarheid vir leuns nie. Dit is baie maklik om valse dinge oor en oor vir jouself te sê wanneer jy hartseer, kwaad, bekommerd of bang is. En as jy nie seker is oor wat waar is en wat nie, begin deur jou Bybel elke dag op dieselfde tyd te lees. En herinner dan jou hart deur die dag aan alles wat jy gelees het. Deur dit te doen, sal jy woorde wat ewige waarde het, direk tot jou hart spreek. Wees egter geduldig met jouself. Want soos wat jy jou denke met die waarheid voed, sal jou woorde begin verander. En net so ook jou lewe. Soos Johannes 8 vers 32 sê, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Here, wanneer twyfel en negatiewe selfgesprekke in my hart insluip, help my om op die waarheid te fokus. Gee my die krag om elke dag met 'n positiewe ingesteldheid te trotseer. In Jesus naam bid ek dit. Amen.